jy al agtergekom dat 'n mens die hele tyd besig is om besluite te neem? Soms is dit maklike besluite, soos wat om vir aandete te maak. Jy hoef nie regtig daaroor te dink nie. Ander kere is dit moeiliker besluite, wat soms verrykende gevolge kan hê. Dis wanneer 'n mens hierdie tipe besluite moet neem, wat jy God se wysheid en hulp nodig het om jou die regte pad te wys. Vandag wil ek met jou gesels oor die wysheid van God en oor drie dinge wat die Bybel ons daaroor leer. In Spreuke 8 vers 1 tot 4 lees ons: Is dit nie wysheid wat uitroep en verstandigheid wat haar stem laat opklink nie? Op die top van die hoogtes langs die pad, waar die hoofpaaie by mekaar kom, het sy stelling ingeneem. Langs die poorte, by die ingang na die stad, by die toegang tot die poortdeure, roep sy opgewonde uit: Na julle manne roep ek, my stem is gerig tot mensekinders. Uit die gedeelte sien ons dat God se wysheid vir almal is. Dis beskikbaar vir enige een wat dit graag wil hê. Maar hoewel God se wysheid vir almal beskikbaar is, gaan dit nie sommer net in ons skote val nie. Nee, ons moet hom daarvoor vra. In Jakobus 1 vers 5 lees ons hierdie belofte: As enige iemand van julle wysheid kortkom, laat hy dit vra van God, wat aan almal gee, sonder voorbehoud en sonder verwyt, en dit sal aan hom gegee word. God sal nie as ons vir hom wysheid vra, dit van ons af weghou nie. Hy sal ook nie vir ons lag of met ons raas, omdat ons nie weet wat om te doen nie. Inteendeel, hy wil hê ons moet hom vir wysheid vra, want hy wil dit graag vir ons gee. Daar is egter 'n voorwaarde aan verbonde. In Jakobus 1 vers 6 en 7 lees ons wat hierdie voorwaarde is. Daar staan: Maar hy moet in geloof vra, sonder om enigszins te twyfel, want wie twyfel, is soos 'n golf van die see wat deur die wind rondgeruk en voortgesleep word. Want so 'n mens moenie dink dat hy enige iets van die Here sal ontvang nie. Jy sien, wanneer ons God vir wysheid vra, moet ons glo dat hy weet wat die oplossing vir ons probleem is. Ons moet glo hy weet wat die regte ding is om te doen, wat die regte besluit is om te neem. En ons moet glo dat hy daardie wysheid met ons wil en sal en gaan deel. Dan moet ons rustig op hom wag om op die regte tyd en die regte manier vir ons te wys wat ons moet doen. God se wysheid is meer werd as goud en silwer. Dit bring lewe, soos ons lees in Spreuke 8 vers 35. Daarom moet ons hom ken in alles wat ons doen, want hy wil ons die regte pad wys wat ons moet stap. Hy wil ons help om by sy plan en doel vir ons lewens uit te kom, en ons kan dit net doen wanneer ons hom vir wysheid vra en dan sy raad volg. Ek weet nie wat se besluite jy hierdie jaar sal moet neem nie, maar ek wil jou aanmoedig om met elke belangrike besluit na God toe te kom en, in geloof, hom vir wysheid te vra. Hy sal dit nie van jou af weghou nie, maar jou presies wys wat jy moet doen. As hierdie boodskap vandag vir jou iets beteken het, deel dit dan met iemand anders. Gee dit ook 'n thumbs up hieronder en teken in op ons YouTube kanaal vir meer boodskappe. Baie seën vir jou en mag jy regtig vir God vertrou om jou die wysheid te gee wat jy in hierdie jaar gaan nodig hê.